Jou houding. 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 Jou houding is waaroor ons hierdie laaste paar weke nou gesels en ek wil hierdie reeks van jou houding afsluit met 'n gedagte. Maar voor ek by daai gedagte kom, wil ek jou so vinnig herinner waaroor ons gepraat het. Ons het gepraat oor die feit dat jou houding iets is wat konstant aangepas moet word. Dat jou houding jou grootste vyand kan wees of jou beste vriend. Dat jou houding iets is wat jy kies om te verander. En dis die gedagte waarmee ek jou wil los. Na al hierdie dinge wat ons oor houding gesê het, moet jy een ding onthou. Jy het iets anders binne jou en dit is die liefde van Jesus. En as jy jou houding baseer op die liefde van Jesus en die liefde wat hy vir jou het en die liefde wat hy vir die mense rondom jou het, kan jy nie verkeerd gaan nie. So check jou houding. Maak seker jou houding is 'n positiewe een en maak seker jou houding is een wat Jesus se houding teenoor hierdie skepping, teenoor sy skepping reflekteer. Sterkte en mag jy 'n wonderlike week hê. Sien julle.